ons geleer het uit ons retreat by Origins was dat ons in die routine moet kom en ek en Chantal het begin om oggende vroeg op te staan en net 'n bietjie tyd te spandeer en net stil te word en net hoor wat die Here vir ons sê vir daardie dag. For me, Itemba means interacting with students who have so much potential and hopefully playing a small part in helping them unlock that potential and see the value that they can offer the world. The learners face so many tough challenges in their life, and Itemba gives them an opportunity to grow as people and to be educated. As egpaar het ons besluit om die akademie te benut as deel van ons geestelike reis hier by Mosaïek. En boonbehalwe die feit dat die werkopdragte 'n lekker uitdaging bied, het dit vir my ook perspektief en selfs closure help bring oor 'n aantal aspekte in my lewe. En dit is so amazing, mense is nooit verveeld met God nie, want al kom jy elke dag kerk toe en al woon jy al die kursusse by, daar's altyd nog meer om te leer. 'n Belangrike ander goeie rede is omdat ons is al oumas en oupas en ons wil graag met wysheid God se woord met ons kleinkinders en met ons kinders deel. By Mosaïek wil ons die Here ken en ons wil hom saam bekend maak. Ons wil alles wat ons het en alle energie en middele gebruik om in hierdie drie bewegings na God toe, na mekaar toe, na die wêreld toe te kan meemaak. In die lig van ons missie het ons elke jaar 'n paar doelwitte wat ons vir onsself stel. Projekte wat ons aanpak en in die jaar wat verby is, verlede jaar het ons besluit om op drie groot goed te fokus. In die eerste plek Origins, wat ons wegbreekplek is. En ons is dankbaar om vandag te kan sê, hy is van die grond af, bykans 70% van die naweke word hy gebruik hierdie jaar. En het lyk of hy alreeds volgende jaar vol is. En daar is heel wat verwikkelinge wat daar plaasvind, aktiwiteite. En soveel van ons lewens is geraak. Is by die Here uitgekom, sy stem gehoor in ons lewens is verkoek, en dan het ons ook die akademie, en ons is bly huis van die grond af. Studente, so 60 van hulle is nou besig om voor te berei, reg te maak vir eksamen, en ons is sien uit daarna dat hierdie akademie ook kan groei en kan vorentoe gaan, en dan het ons besluit, om dit wat ons voel 'n groot gawe in hierdie gemeente is, ons kennis en kundigheid op 'n manier te deel met hulle wat baie daarby kan baat. Ignite is ons nuwe droomprogram waarmee ons begin het en ons is goed in die gang en ons wil vir julle almal baie baie dankie sê vir julle energie, deelname en dit wat nou besig is om te gebeur. So dis met groot dankbaarheid as ons kyk wat ons al bereik het hier in hierdie 6 maande rondom ons visie. En vandag stel ons dan 'n tussentydse verslag bekend, 'n bedieningsverslag wat gefokus is op die eerste 6 maande van die jaar en wat ons al bereik het in bedieninge in hierdie 6 maande. Dis vanuit hierdie verslag uit wat ons dan ook dink aan die jaar en veral aan laas jaar. Wat 'n baie moeilike jaar was. Daar moes verskeie bedieningsaanpassings gemaak geword het en vir hierdie jaar moes ons bedieningsbegroting baie aanpas as gevolg van inkomste wat ook minder was. Maar as ons met groot dankbaarheid ons kyk na die inkomste van hierdie jaar wat op begroting is. So elkeen van julle baie baie dankie vir julle bydraes. Dankie vir jou passie, vir jou hart, vir jou inkoop in die droom en in dit God se plan vir jou lewe. Ons investprogram is ons ook baie oor dankbaar en as jy kyk in die verslag het ons die hoogtepunte van dit uitgelig, maar miskien net so 2 waarmee ons heidiglik besig is. In KwaNdebele is ons besig saam met vennote by daai kerk en gemeenskapsentrum om 'n boorgat te sit, want dis wat hulle nodig het, water in daai gemeenskap en ons is deel van daai projek. Baie nader aan ons in Diepsloot, werk ons saam met 'n kerk daarso wat langsom 'n kleuterskool is, waar ons agtergekom het sanitêre geriewe is baie belangrik vir hulle, as ook 'n kombuis. En vanuit daai kombuis uit gee ons aan kos vir daai gemeenskap elke dag. Dis net 2 van die hoogtepunte wat ons graag wil uitlig. As soos ons gewoonte is, wil ons ook graag same gemeente gebed doen en ek wil graag die kers aansteek as 'n teken van ons gebed.
Hy is vinnig, hè? Ek het hom getoets. Kom ons sit net so en dan bid ons saam. Hemelse Vader, ons hart is vol oorvloedig van dankbaarheid. So ons sien dit wat U besig is in ons midde te doen. So ons sien hoe mense hulle lewens gee. Kom met hulle energie, met hulle talente, met hulle passies en saam aanpak hierdie droom en so verskil maak in hierdie gemeenskap en in hierdie gemeente. So vir die dankie sê vir elkeen van die bedieningssuksesse wat ons vier en celebrate. Ons besef ook hier is 'n moeilike ekonomiese tyd waarna ons is. En daarom wil ons bid vir elke lidmaat, daar waar hulle is. Vir hulle wat deur moeilike tye gaan, wil ons bid dat U sal voorsien, dat U bonatuurlik sal ingryp, dat U 'n weg sal maak waar daar menslik nie 'n weg lyk nie. Gee ons wysheid hoe om met ons finansies te werk. Maak ons oë oop, gee ons verligte oë om daai geleenthede raak te sien en met waagmoed en geloof daai geleenthede aan te gryp. Dankie vir U voorsiening in elkeen van ons se lewe. In die naam van Jesus. Amen.